aanlyn en jy gaan vanaand sien hoe werk dit? Hoe verdien ons dollars van ons selfone af? Maar julle, voordat ons begin, bid ons altyd saam, want ons weet ons het Abba Vader brood nodig in ons lewens. So, kom ek vra gou vir jou voordat ons begin. Kom sluit gou ons oë en dan bid ons net gou saam. Dankie, Abba Vader, vir die voorreg om vanaand saam te kuier. Vader, ons vra vir wysheid, ons vra vir insig. En Vader, ons vra dat U ons versterk met hoop en met nuwe kennis vanaand, sodat ons daai sterk pilare in ons huise, in ons families kan wees en daai siklus van tekort kan breek, Vader. Wys vir ons, Vader, wat is U wil vir elkeen uniek, want ons het almal unieke behoeftes. Ons bid dit in die almagtige naam van Jesus. Amen. Dis hy, julle, ek is so bly jy's hier so. Amen. Okay, kom ons begin. Ek wil net gou vra, sal julle asseblief julle mikrofone net mute en as jou mikrofoon aankom, dan gaan ons klank lekker werk. So hierdie gaan baie interessant wees. Ons vanaand gaan ons praat oor daai droom wat in jou hart is. Gebrek aan finansies steel drome. Nou, ek is seker jy weet, jy ken daai gevoel van as daar nie geld in jou bankrekening is nie en jy wil graag iets spesiaals doen vir jou familie en jy kan nie. Dis die aakligste gevoel. En baie van ons, of jy dalk 'n familie het en of jy dalk enkel hopend is op hierdie oomblik, maar ons weet dat wanneer ons te min finansies het, kan ons nie droom nie en dit beperk ons geweldig baie, want ons kan basies nie vorentoe beweeg nie, ons kan niks doen nie. Nou, die meeste van ons het beperkte inkomste. Jy werk vir 'n salaris en jy weet hoe dit voel, hy het 'n ceiling op. Nou, die meeste van ons werk, die gemiddelde salaris nou in Suid-Afrika blykbaar is omtrent so R15 000 'n maand. En dis verskriklik. As jy nie verby dit kan beweeg nie, wat gebeur as daar 'n onvoorsiene tandartsrekening kom wat die mediese fonds nie gaan cover nie? Wat gebeur as die kar nuwe bande nodig het? Wat gebeur Desember as die familie so graag wil see toe gaan en jy kan dit nie bekostig nie? Jy het 'n naar kol op jou maag as 'n ramp julle tref of die dak begin ewe skielik lek en jy kry 'n kwotasie, dis R20 000 om die dak reg te maak. Ja, ek kan 'n boek skryf oor dit. So ons wou wegkom van daai vaste salaris met daai ceiling. Ja, dit gee vir jou sekuriteit om te weet jy het elke dag, elke maand 15 000 in, maar die lewe stop by daai 15 000. Dit kan nie verder gaan as dit nie. En daar's twee goed wat ons terugkry en ons gaan vir jou verduidelik hoe om dit terug te kry vanaand. Die een is finansies en die ander een is tyd. Daai twee dinge. Want die ding is, as jy nou werk vir daai salaris van R15 000 'n maand. Ek het nou die dag met 'n vroutjie gepraat en sy sê vir my, "Renet, ek begin 7 uur in die oggende te werk en ek maak 6 uur in die aande klaar, die hele dag, en partykeer kry ek ook nie 'n lunchtyd nie." En ek sê vir haar, "Liewe ouers, hoe kom jy, jy is seker so moeg in die aande as jy by die huis kom." Sy sê, "Ek skeep my kinders af. Dit is wat gebeur." So ons gaan vanaand vir jou wys hoe jy meer finansies kan terugkry, maar hoe jy ook jou tyd kan terugkry. Jy kan actually meer geld as dit verdien sonder om so baie tyd te spandeer. Nou daai droom wat ons nie kan droom nie, is 'n probleem wat alle ouderdomsgroepe raak. Alle ouderdomsgroepe. Tieners, studente, ons wat in ons middeljare is, pensionarisse. So nou is dit tyd om weer te droom. En ons gaan vanaand gou-gou vir jou wys hoe jy weer gaan begin droom. Maar ek wil eers vir jou vra voordat ons verder gaan, wat is jou droom? Wat is jou droom? Wat is daai droom wat jy al lankal in jou hart dra? Wat is dit wat jy so graag wil doen? Of so graag vir jou familie wil doen, maar jy kan nie, want daar is net nooit geld daarvoor nie. Dis net onmoontlik, want jy kan dit nie bekostig nie. Daai is die droom wat ons vanaand oor gaan gesels. So, voordat ons verder gaan, wat is daai droom? Kom ek vra vir jou. Kom ek deel gou-gou met jou my droom. So ons bly op 'n stukkie plaas hier in Limpopo en ons ry almal baie lekker perd. Ons kinders is baie talentvol met perde en albei van hulle, wanneer hulle in 'n arena ingaan en hulle ry kompetisieپerd, vat hulle eerste plekke die hele naweek vol. Ons seun spesifiek het nou al 'n klomp rekords gebreek oral oor Suid-Afrika, maar as jy nie dit kan bekostig nie, dan kan hulle dit nie doen nie. Ons sponsor hulle, want hulle is in hulle vroeë 20's, maar dit was my droom om te kan betaal dat hulle daai kompetisies kan gaan ry, dis baie duur. Daar was 'n tyd wat ek en Fransjo dit glad nie kon bekostig nie. Dat ons vir Adrian moes sê, "Luister, jy kan nie hierdie naweek gaan kompeteer nie. Daar is nie geld nie." Ander keer het ons hom gevat, maar daar's so min geld, ons kan skaars 'n koeldrank koop. Daar's tye in ons huis gewees wat ons nie kan braai nie, want daar is nie geld vir vleis nie. As ek gaan kos koop of as ek gaan groceries koop, julle weet hoe werk dit, jy koop mince, want jy kan baie verder gaan met 'n pakkie mince. Maar geld vir steak, vir braaivleis, hawa, daar is nie. So as dit jy is, dan identifiseer jy met my. Maar my droom was gewees om my kinders te laat perdry. Julle, ek het dit reg gekry. Dit kos baie keer op so naweek, ons vat baie keer 6 perde saam. En nou moet jy dink, nee, dis 6 perde, dit is voertuie, dit is wandjies wat moet gaan, dis kos vir die mense en die perde. Nou so naweek kan baie keer tot R20 000 kos. Ons kon dit nie doen met ons ou salarisse nie. Nou kan ons dit doen. Dit was deel van my droom. Ek het 'n groot droom en ek wil hê my familie moet floreer. Ek kon dit nie doen met my ou paycheck nie. Nou kan ek. So ek wil gou vir jou vra. Wat is daai droom wat jy oordroom, wat jy graag vir jou familie wil doen? Is dit dat jy droom om 'n kind universiteit toe te stuur en daai kind gaan dalk nie universiteitsfonds kry nie, maar jy gaan dalk 'n 100 of 200 000 rand nodig hê om daai kind universiteit toe te stuur? Is dit dalk bloot eenvoudig net dat jy moeg is vir skuld en jy wil die skuld betaal? Dalk wil jy jou werk bedank want jy is moeg daarvoor om vir R10 000 'n maand te werk en jy wil graag van die huis af gaan werk vir R20 000 'n maand. Dalk wil jy net meer tyd saam met jou familie spandeer. So voordat ons verder gaan, wil ek vir jou vra, wat is daai droom wat jy al so lank al droom? Dalk is dit vakansie. Jy wil dalk Desember jou familie met 'n reuse vakansie vat wat julle see toe gaan en jy kan hulle by die lekkerste plek gaan inboek en vir hulle die heerlikste kos voorsien en voorberei. Ek wil vir jou vra om eers gou daai droom te identifiseer, want ons gaan daaroor praat, want dis tyd om te veg vir daai droom. Hier is die ding, as ons niks doen nie, gaan niks gebeur nie. In my geval het ek een oggend, ek vertel hierdie storie oor en oor, 3 uur die oggend, dit was my breekpunt. Dis waar ek gebreek het, het ek by die kombuistafel gesit en vir myself gesê, ek kan nie so aangaan nie. Ek is nie bereid om so aan te gaan nie en ek het gebid en gevra, Vader, help my asseblief. Ek sal my vingers bebloed werk. Ek sal 12 ure 'n dag werk as ek moet, maar gee net vir my iets wat ek net ekstra geld kan inbring. En daai volgende week, toe kom ek af op die Legacy Builder program en alles het vir my verander. My hele familielewe het verander. So, dis moontlik en ons gaan vir jou wys hoe om dit te doen vanaand. Maar voordat ons verder gaan, het jy daai droom in jou gedagtes? Weet jy wat hy is? Hou hom net daar in jou gedagtes. Sien daai prentjie voor, sien daai vakansie vir jou familie of sien daai nuwe kar wat jy dalk vir die familie wil koop. Jy wil dalk 'n SUV koop vir die familie. Wat dit ook al is, sien dit, want ons gaan daaroor ernstig praat vanaand. Nou hier kom die volgende interessante ding. Wat as jy mense kan help om weer te begin droom? Wat as jy daai persoon kan wees om ander te motiveer en om hulle te help om ook daarby uit te kom wat hulle ook dalk kan begin spaar vir daai familiegesinsmotor of wat ook al hulle wil bereik? En wat as jy US dollar kan verdien terwyl jy mense help om weer te begin droom? Imagine dit, né? Nee? Imagine dit is jou werk om elke dag net met mense te praat en te sê, "Hey, dis tyd om weer te begin droom. Dis tyd om weer ekstra geld te maak. Jy kan nie werk vir R15 000 'n maand nie, dis te min. Ons moet dit optel na 20 en 30 en 50 000 toe." Imagine dis jou werk. Wel, dit is wat ons doen. En jy kan ook die kans kry. Wat 'n wonderlike voorreg. So, kyk gou waar staan die US dollar. Ek dink hierdie ene was gisteroggend toe ek hierdie slideshow voorberei het. Ek dink vandag is hy, maar hy is in dieselfde omgewing. 1 US dollar R16, R16.62. So as jy in US dollar verdien, nê, dan kom jy baie verder in Suid-Afrika, want 1 dollar is al klaar R16. So ek gaan jou voorstel aan 'n klomp mense vanaand. Michelle O'Neil is een van hulle. Sy is in Amerika. Sy leer mense hoe om te droom en sy het al 'n paar miljoen US dollar verdien daarmee. Adolf is hier in Suid-Afrika. Hy is 'n pappa van 4 kinders en hy bly in Limpopo provinsie. Hy manage 'n groot warehouse, maar hy doen hierdie vir ekstra geld om daai kinders almal net 'n bietjie te kan bederf so nou en dan. Karen hier heel bo, sy bly in Queenstown. Hulle het 'n gastehuis en Karen doen hierdie as 'n side hustle, as ekstra geld ook. Sy's 'n mamma en 'n ouma. En Retief Kirsten nee aan die regterkant, hy bly in die Kaap. Hy het ook 'n 8 to 5 job. Maar hy's daai pappa wat besluit het, luister, my kinders, nê, ek gaan nie vir hulle sê nee nie. Wat ook al hulle nodig het, gaan ek vir hulle uithaal, ek gaan dit vir hulle doen en hy verdien ook US dollars van sy selfoon af vir sy familie. So hierdie is almal mense wat net soos ek begin het om dollars te verdien en ek gaan vir jou nou-nou voorstel aan Karen spesifiek. Sy gaan nou-nou so 'n bietjie meer vir julle vertel wat sy doen. Nou, almal van ons wat hierdie doen, ons werk nou van ons selfone af. En as jy oplet, dis 'n wonderlike voorreg, want jy kan letterlik alles van jou selfoon af doen en die hele wêreld is op hulle selfone. 68% van die wêreld se bevolking is aanlyn op die internet. 2 uit 3 mense is aanlyn. So dis die toekoms en dis wat ons gebruik. Nou as jy jou besigheid opstel dat hy van jou foon af werk, dan dra jy letterlik jou inkomste in jou sak. Jou inhoud, jou kommunikasie, jou verkope, as jy geld maak van jou selfoon af, jou website, as jy vir jou website opstel, jou banking app, alles is op een plek op jou selfoon. So dis soos 'n hele kantoor en waar ook al jy gaan, jy vat daai kantoor saam met jou. So jy kan nou van enige plek af werk, julle. Jy hoef nie meer in 'n grys kantoor te sit en werk die hele dag nie en ons gaan in elk geval vir jou wys hoe 5 keer meer geld te maak. So jy kry finansies en tyd terug die oomblik wat jy kan werk van jou selfoon af. Dis 'n hele nuwe wêreld wat vir jou oopmaak. Nou, jy gee vir mense hulle eie aanlyn besigheid wat klaar opgestel is, waarmee hulle per transaksie kan verdien en jy word betaal daarvoor. Dis basies wat ons doen. Dis wat Retief en Adolf en Karen en Michelle doen wat ek nou vir jou gewys het en ek myself ook. So, hoe interessant is dit nou, nê? Dis 'n klaar opgestelde aanlyn besigheid waar jy per transaksie verdien en jy gaan hom verskaf aan mense en elke keer wanneer jy hom aan iemand verskaf, kan jy betaal word daarvoor in US dollar en jy bemark reg oor die wêreld. En dis hoe jy die wêreld se probleem vir hulle oplos. Dit vat jou net 2 ure elke dag in kort sessies, 15 minute hier, 20 minute daar, nog 'n 10 minute daar. Kort sessies in 2 ure elke dag. En dit is wat ons noem digitale bemarking. So jy bemark 'n produk, hierdie produk, en ek gaan nou vir jou wys hoe werk hy, van jou selfoon af, terwyl jy in jou kantoor sit van 8 tot 5 of terwyl jy dorp toe ry of terwyl jy tyd saam met jou familie spandeer, vat jy net gou-gou jou foon, spandeer gou 10 minute op hom, sit hom weer neer en dis wat jy doen. Dis so maklik soos dit. So, hoe lyk 'n week in jou lewe as jy 'n gevorderde digitale bemarker is? Ek wil gou-gou vir jou wys. So, jy teken gou hierdie prentjie vir jouself. Jy is 'n digitale bemarker. Jy's nou al gevorderd. Jy het nou al 8 maande gelede het jy al begin. Jy trek al 8 maande in jou digitale reis in. Jy werk van jou selfoon af, net daar waar jy wil. Hoe lyk jou week? Kom ek wys gou-gou vir jou. Maandag. Jy's nog steeds by jou 8 to 5 job, maar Maandag terwyl jy werk van 8 tot 5, het jy gou $300 gemaak van jou selfoon af. Onthou, hy lê daar op die tafel terwyl jy werk. So $300 is amper R5000. Al my syfers is plus minus vanaand, want onthou, die US dollar verander letterlik elke dag. So onthou nou, al hierdie syfers is plus minus en jy kan altyd op jou foon gou gaan Google ZAR versus USD, dan kan jy gou kyk waar staan die dollar. So ek gaan dit afrond elke keer. Maar jy het gou Maandag tussen jou 8 to 5 job deur gou-gou R5000 gemaak. Dinsdag het jy weer 'n keer geld gemaak. Jy het 'n $100 gemaak. Dis omtrent rofweg so R1600. Ja, terwyl jy jou ander werk gedoen het en tussen die kantoor en die huis deur, toe kom daai $100 transaksie deur. Want onthou nou, jy werk 15 minute hier, 20 minute daar. Toe kom Woensdag. Woensdag toe maak jy $900. Een transaksie op jou selfoon, dit kom in jou bankrekening in, nê? Nee? Dis nie 'n maatskappy wat jou betaal nie. Dis nie 'n piramideskema nie. Dis jou eie aanlyn besigheid waar jy digitaal 'n produk bemark. So Dinsdag maak jy toe $900 vir die dag met een transaksie. Dis amper R15 000. Donderdag toe het jy nie 'n sale nie, maar jy's happy, want jy het al klaar 3 gehad. Vrydag toe maak jy nog 'n $100 transaksie. Dit was toe nou nog 'n R1600. Onthou nou, direk in jou bankrekening in. En Saterdag ontspan jy saam met die familie en jy sê, luister mense, kom ons braai. Al die steaks is op my, en want jy het $1400 in totaal verdien hierdie week. En daai $1400 is klaar in jou bankrekening, so jy kan dit gaan trek. Dis omtrent so R22 000. 22 400 vir die week wat jy gou-gou gevat het in kontant. So wat gebeur met jou? Jy worry nie meer oor daai maandeinde salaris nie. Wanneer daai maandeinde salaris kom, het jy baie van jou uitgawes al klaar gecover. Daai was jou inkomste vir die week. Jy's al 8 maande in jou journey in, jy doen al lankal digitale bemarking, dis nie meer vir jou moeilik nie. You know what to do. Daai is jou geld vir die week. En jy worry nou glad nie meer oor om vir die kinders te sê nee, ons kan nie weggaan vir die naweek nie. En by the way, daai droom waaroor jy gedroom het, is hy nou vir jou moontlik? Want kyk hierso, jy ontspan Saterdag, want jy weet as jy so aanhou, dis 22 400, maal dit met 4 elke week, het jy 5600 dollar gemaak vir die maand en jy het R85 000 gemaak vir die maand. Dis jou ekstra inkomste. Dis jou side hustle. Jy het nog steeds jou 8 to 5 job gehou. Kan jy nou droom? Ja, jy kan. Kan jy nou bekostig om vir die familie 'n nuwe gesinsmotor te koop? Ja, jy kan. Kan jy bekostig om daai dak wat so lek reg te maak? Ja, jy kan. Kan jy 'n nuwe huis bekostig? Ja, jy kan. Die vakansie, die universiteitsfonds, die nuwe bande op die kar, jy kan dit doen. Inteendeel, jy kan meer as dit doen, want hierdie inkomste kan jy nog groei soos wat jy jou besigheid groei. So dis die lewe van 'n ervare digitale bemarking. Wanneer jy begin, bou jy eers op. In jou eerste 3 maande gaan dit stadig. Maar dis een seil, dan kom 'n tweede seil, dan kom die derde ene, maar sodra jy hier by 6 en 7 en 8 maande kom en jy ervare raak, dan begin dit 'n normaal te raak. So, kan jy weer begin droom? Kan jy meer bied vir jou familie? En nou wil ek gou vir jou vra, wat sal jy graag wil doen vir jou familie wanneer daai gebeur? What would you like to do for them? Want dit gaan oor familie bou. Dis die droom agter die Legacy Builder program, is om jou familie te versterk, om daai siklus van tekort te breek. So Karen is 'n mamma en 'n ouma en sy het al haar R100 000 gemaak in een maand en dis haar side hustle. Sy en haar man Jack het 'n gastehuis in Queenstown en sy doen baie dinge, sy's baie talentvol en dis wat sy doen. So kom ek gou vir julle wys voordat ek vir Karen aan die woord sit. Sy gaan nou met julle gesels. Wat bied jy vir mense? So hier's die prentjie. Hoe het Karen, of kom ek gaan so vra, hoe het Karen haar R100 000 gemaak? Sy help mense om te droom. Sy gee vir hulle 'n stelsel. Sy verkoop aan hulle 'n stelsel wat hulle gaan help om te begin geld maak aanlyn. Sy gee basies vir hulle alles wat hulle nodig het. Sy gee eerstens vir hulle 'n webwerf. En daai webwerf is 'n webwerf wat aan hulle gaan behoort met hulle eie domein, soos hulle eie aanlyn besigheid. En daai webwerf doen al hulle werk vir hulle. Hy het 'n outomatiese stelsel by. Dis die volgende ding wat sy vir hulle gee. Daai outomatiese stelsel bevat payment gateways wat jy koppel met jou eie persoonlike bankrekening, sodat wanneer 'n kliënt vir jou betaal, dan kom daai geld direk in jou bankrekening in. Daar is nie 'n middelman nie. Niemand kan jou indoen nie. Jy gaan nie wag vir iemand om jou te betaal. Dis nie 'n piramideskema nie, dis nie 'n maatskappy wat kommissie uitbetaal nie. Jy's net soos Takealot, is jy soos 'n online shop. So daai is wat jy vir jou kliënt gee. Die volgende ding wat Karen vir haar kliënte gee en wat jy vir jou kliënte gaan gee wanneer jy hierdie doen, is jy gaan vir hulle 'n hele e-learning program gee met 'n besigheidsplan wat ons noem die blueprint. Dis die 2 ure werksdag wat ons volg en in daai e-learning program gaan hulle leer hoe om digitale bemarking te doen en hoe hierdie besigheid werk. So jy kan hierdie begin met zero ervaring en jou kliënte aan wie jy gaan verskaf kan dit begin met zero ervaring, want alles wat hulle nodig het, is letterlik klaar vir hulle gedoen deur Michelle wat die produk geskep het. Jy gaan ook vir hulle 'n lewenslange ondersteuningsprogram gee. Hierdie is een van my favorites. Jy begin jou eie aanlyn besigheid, maar jy's nooit alleen nie. Jy vat ook 'n 100% profijt elke keer as jy 'n sale het, maar jy's ook nie alleen nie. Jy vat al die geld vir jouself, maar jy het gratis hulp. Jy kan gratis raad vra en jy het gratis ondersteuning van 'n netwerk van oor die 60 000 mense reg oor die wêreld wat ook hierdie suksesvol doen. So jy word deel van 'n digitale familie. En dis die lekkerste lekker, want daai ondersteuning motiveer jou om elke dag op te daag en daai droom van jou te bereik. So hierdie vier komponente is basies wat jy verskaf aan jou kliënte, en wanneer jy dit vir jou kliënte aflewer, maak jy 'n 100% profijt in jou eie bankrekening. Hoekom wil jy dit doen? Want dit verander mense se lewens. Dit het my lewe verander. Dit het gemaak dat ek my familie na die volgende level toe kon vat. En dit het gemaak dat ek nou 5 en 6 keer en 7 keer my ou salaris verdien, en daar's duisende mense wat dit net so reg kry. En dis hoekom jy dit wil doen, want jy wil ook ander mense help om hulle droom te bereik. So dis die vier komponente wat jy aan hulle aflewer. Elke keer as jy dit aan hulle aflewer, maak jy geld. Jy maak tussen 100 en $1400 profijt wanneer jy dit vir hulle aflewer. Jy gaan kies, ek gaan nou vir jou wys hoe jy gaan kies. Elke keer as jy dit aflewer, is daai geld in jou bankrekening. So ek het vanoggend, het ek $200 sales gehad. Net vir die oggend gou-gou my R3200 gemaak in my bankrekening. Party oggende maak ek 'n 900, party oggende maak ek 'n $1400. So dis 'n wonderlike voorreg om hierdie te kan doen, omdat dit 'n onselfsugtige besigheid is waar jy nie net geld maak nie, maar jy help ook jou medemens. So hierdie is die Legacy Builder stelsel. Dis 'n program met 'n hele stelsel ingesluit wat jy kan bemark om mense se lewens ligter te maak, hulle las ligter te maak en om ander mense te help om hulle families te bou, sterker te bou met dollars. So jy gebruik al klaar digitale produkte en sagteware dienste elke dag om jou lewe te verbeter op jou selfoon, nê? Nee? So die selfoon is nou so 'n wonderlike stukkie instrument wat ons kan gebruik. Jy gebruik Spotify, YouTube, Canva, Google Drive, Google Maps, jou banking app, ChatGPT, Grok en Siri, en hierdie is 'n app wat jy net soos al daai ander apps op jou foon kan download en ook op jou laptop kan gebruik, en alles is daar vir jou kliënte om dit ook net so te kan gebruik. So jy help basies mense om geld te maak aanlyn en hulle drome te finansier. Nou, soos ek gesê het, hierdie Legacy Builder program word op die oomblik gebruik deur 60 500 mense reg oor die wêreld. Nou Michelle het dit geskep. En sy was daai mamma wat moeg was om te sê nee en haar familie sterker wou maak, en sy het 'n 2 ure werksdag geskep. Hoekom 2 ure? Want jou webwerf doen baie van die werk vir jou en die platforms wat jy gaan gebruik doen die werk vir jou. Jy werk net 2 ure, maar daai jou bemarking wat jy uitgesit het, werk 24/7. Dis die krag van outomatisering. En dis hoe jy jou drome bou, en dan kan jy ook meer tyd saam met jou familie spandeer. So julle hoor gou-gou hierso, waar in jou lewe kan jy 'n R100 000 maak in 1 maand want jy werk net 2 ure 'n dag? Verstaan? Dis mind-blowing, maar dit is die krag van outomatisering. So ek wil aan julle voorstel gou-gou Karen de Pre, en sy gaan nou gou haar storie met julle deel, want dit is nou vir jou weer tyd om te droom. Karen, is jy hierso? Janet, ek is hier. Hey Karen, dis so Hallo. lekker. Ek is so Hallo bly. julle. Ag, dankie Renet dat jy my gevra het om met julle te deel. Ek doen dit met die grootste liefde, want weet jy wat, hierdie ding maak my so opgewonde, want ek hou niks daarvan om te weet dat mense moet swaar kry nie. Dit breek my hart. My skoondogter sê altyd vir my, "Ma, jou liefdestaal is om te gee." En dit is die goddelike waarheid, want weet jy wat nê, nee, as ek moet weet iemand kry swaar finansiëel, dan voel ek sommer hulle angs aan, want dit is die swaarste ding. Dit is ietsie wat jou gesondheid beïnvloed. Dit is ietsie wat jou huwelik beïnvloed. Dit is ietsie wat jou kinders se toekoms beïnvloed. Net soveel dinge. Maar voordat ek verder gaan, ek is Karen de Pre, ek en Jack bly in Queenstown in die Oos-Kaap, soos Renet gesê het. Ek is 'n vrou, 'n ma en 'n oumie van 'n kosbare 8-jarige seentjie. Ons werk vir onsself, ek en Jack. Ek het 20 jaar vir 'n baas gewerk en in 2020 het ek my werk verloor en in 2020 het ons omtrent alles verloor. En ons moes weer terug staan op ons voete. Ons gastehuis het omtrent vir 80 dae geen gaste gehad nie. Jack kon nie sy werkspermit kry om deur te kom vir essensiële dienste nie. En ons het op 'n punt gestaan waar mense vir ons kospakkies na ons huis toe gebring het, want ons het werklik waar niks gehad nie. En ons moes weer van voor af opstaan. En ek prys die Here, want as dit nie vir hom was nie, dan sou ons dit nie kon doen nie. Maar hy het ons gehelp hierdeur en ek weet Vader is my enigste voorsiener. En ek dink die dag as jy dit besef, dan is jy op 'n ander level, want sonder hom kan ons absoluut niks doen nie. So soos ek sê, ons moes hier van voor af opstaan, maar kom ek vertel vir jou, daar was dinge in daai moeilike tyd wat my hart gebreek het. Die een dag toe stap ek met my klein seun, hy was so 3 jaar oud op die tyd, en ons is in Spar en hy vra vir my vir 'n Magnum roomys. Julle nou, hoe verduidelik jy vir 'n 3-jarige jy het nie geld vir 'n Magnum roomys nie? Hy moet nou maar 'n ice lolly vat. En hy was bitterlik ontstel met Oumi, want hy kon nou nie daai Magnum kry nie, maar ek het nie geld gehad daarvoor nie. En so het ons gesettle vir die ice lolly, maar weet jy, dit het my hart gebreek. En daar was ook 'n stadium wat Jack vir my gesê het, "Karen, ek dink nou ek moet in my pensioenfonds inklim sodat ons maar vroeg op my pensioenfonds geld vat sodat ons sekere dinge kan betaal en doen." En daai dag toe dog ek net, ons kan nie dit doen nie. Ons is nog jonk. Ons staan nader aan aftrede toe, maar jy weet, dis nog 'n klompie jaar. En daai aftreegeld moet vir ons hou. In elk geval, en op 'n dag, julle, toe sit ek so en ek scroll deur social media, want julle weet mos, jy weet net so goed soos wat ek weet, dis mos wat ons doen as ons uit ons realiteit wil kom. Ons scroll en ons scroll. Dis wat ek gedoen het, julle. En die volgende oomblik kom hierdie vrou op social media, op Facebook. En sy praat daarvan dat sy geld aanlyn maak en dat sy in dollars verdien as 'n Suid-Afrikaner. En die feit dat sy net in Afrikaans gepraat het, en ja, daai vrou was Renet wat nou hier vir ons aanbied. Die feit dat sy in Afrikaans gepraat het, 'n gewone plain Jane, net soos ek en jy, en ek dog toe, ja, wag, wag, wag. Hierdie is waarna ek gesoek het. Maar jy weet, om aanlyn te gaan soek, nê, nee, is 'n ander ding. Want jy weet hoeveel scammers is daarso. Wat is crypto? Wat is trading? Piramideskemas. Ag man, ek was letterlik net te dom. En ek het nie geld gehad om te mors nie. Ek het nie geld gehad nie. So in elk geval, wat ek eintlik gou vir jou ook wil sê, is dat ek prys die Here vir mense soos Renet, Jolanda, die voorgangers van Legacy Builder wat begin het hiermee en ingetree het hiermee, Michelle O'Neil wat hierdie ding met mense deel. Want julle, as dit nie vir hulle was nie, het my lewe nie verander nie. En dit is wat ons vandag doen. Ons deel die feit dat vir ons as Suid-Afrikaners is daar hoop. Jy hoef nie meer op 'n hoopie te sit nie en in jou swaar kry vas te sit nie. Daar is hoop. Ek en Jack moet ons voertuie vervang. Ons voertuie is regtig oud. Ons droom daaroor om nog in Suid-Afrika. Ons wil so graag Suid-Afrika bietjie sien. Ons droom oor 'n huisie by die see. Ek sal nie ophou droom nie, maar gaan vir jou sê, daar was 'n stadium in my lewe wat ek gedink het, "Joh, is dit nou die moeite werd om te droom?" Want ons skuld so baie, ons skuld nog op ons verband. Ons moet ons voertuig vervang. Hoe kan ek nou nog droom? En hierdie Legacy Builder het vir my gemaak dat ons nog kan droom. En ja, dit is die wonderlike deel daarvan. Man, julle, ek was moeg tot in my siel en daai knop op my maag van waar gaan die geld vandaan kom vir ons uitgawes in 'n maand? Wat van onvoorsiene uitgawes? En as Jack na my toe gekom het na by die einde van die maand, dan het ek sommer dan vra hy vir my, "Karen, is daar genoeg geld in ons bankrekening vir ons debietorders?" Ag, en dan weet ek sommer, ek sommer naar, want ek weet daar gaan nie wees nie. Maar ek het eendag voor Vader neergeval en gesê, "Vader, help vir my. Wys vir my hoe ons finansiëel vry kan kom." En ek weet nie of jy dit weet nie, maar dit is beslis nie Vader se wil vir sy kinders om te sukkel nie. Dit is nie, hy is 'n loving God en dit is nie in sy wil nie, en hy sê in sy woord dat jy gaan die uitlener wees en nie in die lener nie. Ag, en nie die lener nie. Gaan kyk bietjie op in Vader se woord, sê hy dit vir ons. So in Maart verlede jaar, toe vind ek uit, dis toe ek op Renet se video afgekom het. Maar julle, dit het my 'n paar maande gevat, want my man het gedink hierdie is die grootste klug, piramideskema. Mense gaan terugkom na my toe. Ag my jene. Maar ek het geweet Vader het vir my hierdie gegee om ons finansiële posisie te verander. En ek weet nie net of jy kan onthou nie, maar ek het so elke nou en dan stuur ek vir Renet 'n boodskap, want ek het gepaniek. Dan sê ek, "Renet, ek wil aan boord kom. Ek is een van die daar by julle, maar ek werk nog aan Jack." En ek was so bang dat hulle vergeet my iewers of ek raak iewers verlore en ek verloor hierdie plan wat Vader vir my gegee het. En aan die einde van die dag het ek toe, ek dink dit was begin Julie maand daar rond, het ek aangesluit. Julle, en ek het my training gedoen. En vir my het dit nie so maklik gekom nie. Was 52, tech dummy. Maar alles is daarso. Maar ek het bietjie te veel aan myself getwyfel, maar toe ek eers werklik waar in my opleiding inkom, want hulle gee vir jou alles, maar alles. Toe ek dit begin regkry, jy gaan my nie glo nie en julle gaan dink ek lieg. In die maand van November, in 2 weke, toe slaan ek R100 000 in verkope in 2 weke van mense wat ek van nêrens af ken nie. Ek het nie agter mense aangeloop nie. Al wat ek gedoen het, ek het my strategie gevolg wat ek geleer is in my bemarking, en so het mense uitgereik na my toe. In Desember maand toe maak ek 80 000. Julle, R180 000 in 'n paar weke se tyd. Daarna het ek nog goeie maande gehad en elke maand maak ek 'n goeie bedrag geld, want ek volg net die plan. En weet julle wat is so lekker? Nou is daai droom nie net meer 'n droom nie. Dit is 'n werklikheid. So ek loer net so tussendeur hier na my notes. Wat ek nog vir jou wil sê, is ja, toe ek gewerk het vir 20 jaar, het ek omtrent R20 000 'n maand verdien. Julle, ek het 5 keer dit gemaak in een maand. Dit is die werklikheid van Legacy Builder en nou doen ek dit nog steeds as 'n side hustle, want ek het nog ons gastehuis, Jack doen home maintenance en maar dit was net nie genoeg nie, want die lewe is duur en julle almal, niemand van ons het gedink wat in Suid-Afrika se ekonomie gaan gebeur nie. So ek is dankbaar. Ek is dankbaar, dankbaar Here. Ek is dankbaar, Michelle O'Neil, en ek wil vir jou sê, julle, dis tyd, dis tyd. So dit is basies van my storie en ja, ek wil net vir jou sê, regtig, as ek dit kan doen, my maat, dan kan jy ook. Oh, baie dankie, Karen. Wat 'n kosbare, powerful storie. Maar ek gaan nou so 'n bietjie aanbeweeg en gou vir almal wys hoe werk dit, maar ek gaan terugkom na jou toe en ek het nog vrae vir jou, is dit reg? Is reg, Renet. Okay julle, kom ons verduidelik gou vir julle verder. So hierdie is basies jou eie aanlyn winkel en soos Karen gesê het, dis nie 'n piramideskema nie, want 'n piramideskema is 'n maatskappy wat kommissie uitbetaal vir verskillende vlakke of bene. En hierdie is nie 'n maatskappy wat jou betaal nie, jy het jou eie online shop. As jy op jou webwerf, as jy vandag 'n sale het en dis byvoorbeeld 'n $900 sale, is daai $900 binne in jou bankrekening in. Jy het nie uitgawes vir hierdie program nie, want jou webwerf is gebaseer op 'n free version van System.io. Jy het ook nie 'n maandelikse subskripsiefooi nie. So jy's veilig. Jy het nie risiko nie. Jou inkomste is ook nie meer beperk tot jou dorp nie en jy hoef ook nie kliënte te soek nie. Jy gebruik TikTok, Facebook, Instagram en YouTube om jou bemarking te doen. Nou sosiale media het 'n verspreidingsmasjien geword, julle. Jy kan dit gebruik om te bemark reg oor die wêreld. En selfs al praat jy net Afrikaans, onthou daar's 20 miljoen Afrikaans sprekende mense reg oor die wêreld. So wat doen Karen? Wat doen ons? Jy volg 5 stappe elke dag wat jou 2 ure vat. Opgebreek in sessies van 10 minute, 15 minute, net so lank soos wat jy wil. Jy's in beheer van dit. Nou die 5 stappe wat jy volg elke dag is: nommer 1, jy doen gou 10 minute se opleiding. Nommer 2, jy skep inhoud. Nommer 3, dan gaan jy dit plaas op TikTok, Facebook en Instagram. Nommer 4, jy gaan navrae antwoord op WhatsApp en e-mail, en die 5 een gaan jy interaksie hê met jou kliënte net soos jy wil. Daai is so maklik en eenvoudig. Jy kan dit van enige plek af doen, van jou selfoon af, en is dit wat jou net 2 ure elke dag vat. Jy hoef nie kliënte te soek nie. Hier kom die lekker deel. Dis nie soos bemarking in die ou tyd wat jy moet nou vir mense gaan vertel, hoor jy, ek wil jou vertel van hierdie produk nie. Nee. Jy kontak niemand nie. Jy hoef nie kliënte te soek nie. Jy trek hulle na jou toe deur middel van TikTok, Facebook en Instagram, want almal is op hulle fone. Hier's nog 'n stukkie goeie nuus vir jou. Jy hoef nie jou gesig te wys as jy nie wil nie. Ons het in ons spesiale module in ons klaskamer wat vir jou wys hoe om bemarking te doen sonder om jou gesig te wys. Jy het ook nie ondervinding nodig nie. As jy hierna kyk nou en jy dink, ek het nie ondervinding nie, ek weet niks nie. Dis oukei, jy hoef niks te weet nie. Jy help mense om ekstra inkomstestrome te bou en jy word betaal vir dit. Dis die lekkerste werk om te doen. So onthou nou jou stelsel wat jy verskaf. Jy verkoop hierdie stelsel aan mense. Dis 'n hele website, 'n hele outomatiese stelsel, 'n hele ondersteuningsprogram en 'n hele e-learning program. En e-learning is maklik. Dis video's wat jy kyk in jou eie tyd. Ek gaan nou-nou vir jou demo. En daai stelsel is wat jy bemark. Dis hoe jy jou geld maak. Dis die Legacy Builder program wat mense help, wat families reg oor die wêreld help om van hulle selfone af geld te maak. So dis 'n hele klaar vir jou opgestelde aanlyn program of stelsel, en dit word jou besigheid wat jy dan self bestuur. Nou daar's 5 verskillende programme waaruit jy kan kies. En alles is klaar vir jou gedoen. Hierdie plan werk. Jy kan binne 'n week opstel en begin verdien sonder enige risiko. Jy gaan net een keer opstelkostes hê. Wanneer jy hom opstel, gaan jy in profit mode in en dan kan jy ook so 'n week beleef soos wat ek vir jou gewys het vroeër, wanneer jy hard werk en jou besigheid is op die been. Nou, Michelle het hierdie stelsel geskep en toe sy dit gedoen het, het sy vir jou herverkoopregte gegee. So jy koop die stelsel een keer, jy het herverkoopregte op hom met 'n 100% profijt. Die eerste keer toe ek dit hoor, toe dink ek, oh my word, waar is die catch? Want waar doen jy bemarking en jy vat 'n 100% profijt van daai produk? Maar dit is die lekker van die digitale wêreld. Jy kan enige digitale produk nou skep. As jy byvoorbeeld 'n e-boek skryf en jy gaan verkoop daai e-boek, kan jy ook 'n 100% profijt vat op daai e-boek, want jy create hom net een keer en daarna verkoop jy hom oor en oor. Jy koop hom nie elke keer weer aan en verkoop hom soos in die geval van 'n fisiese produk nie. So jy het net een keer opstelkostes vir hierdie besigheid van jou. Die eerste keer wat jy begin, koop jy jou program, en wanneer jy jou program koop, dan is dit jou bemarker se 100% profijt. So daai hele bedrag geld wanneer jy koop, gaan na die persoon toe by wie jy koop, want hulle het herverkoopregte. En dis hoe jy ook jou geld gaan maak. Dan die tweede stap, dan registreer jy met 'n $39 of 'n $69, hang af watter program jy vat. En daai geldjie gaan na Michelle toe wat die program geskep het. Dis haar wins. Dan die derde stap, dan koop jy jou domein op die internet. Dis basies jou w.adres wat jy gebruik om jou website te host. So daar's jou stap 1, stap 2, stap 3 om jou besigheid op te stel, maar hier is die goeie nuus. As jy jou besigheid klaar opgestel het, het jy nie uitgawes nie. Jy vat dan elke keer daai inkomste vir jouself. So daai maand wat Karen haar 100 000 gemaak het en daai maand wat Karen haar 80 000 gemaak het, het sy al daai geld vir haarself gevat. Sy het daai stelsel net een keer gekoop en sy verkoop hom oor en oor en sy vat elke keer daai 100% profijt. So jy kies 'n stelsel vir jou droominkomste en daar's 5 van hulle. So hier is die lekker deel gou voor ons verder gaan. Jy het nie meer 'n ceiling nie, want jy kan nou, the sky is the limit. Jy gaan nie meer werk nou vir 15 of 20 000 rand 'n maand nie. Jy verdien nou per transaksie op jou selfoon, in jou bankrekening in op daai dag wat jy 'n sale het. En jou kliënte betaal jou met PayPal, wat 'n internasionale betaalstelsel is. Of hulle betaal jou met 'n debietkaart of 'n kredietkaart of hulle gaan direk in jou bankrekening in EFT. Wanneer hulle jou betaal met 'n debiet of 'n kredietkaart, gaan daai geld in jou PayPal rekening lê, jou PayPal rekening wat jy koppel met jou bankrekening. Jy gebruik die FNB app om daai geld te trek in jou rekening in. So, kom ek vertel gou-gou vir jou van die vyf verskillende programme wat daar is. Die kleintjie is die Launchpad en hy is ideaal vir beginners. Nou, die Launchpad kos jou $100. Nou onthou nou, elke keer wat met al hierdie programme is jou opstelkoste dieselfde. Dis daai drie stappe. Jy koop jou program, jy registreer en dan net daarna koop jy jou w.adres op die internet om jou webwerf se hosting te doen. So daai is altyd jou drie stappe. Nou met jou eerste sale maak jy jou geld terug. So as jy die $100 stelsel vir jouself wil koop, gaan jy hom die eerste keer koop, daai 100% gaan na jou bemarker toe. Jy bless hulle met daai geld. En wanneer jy jou eerste sale het, vat jy daai $100 vir jouself, dan het jy jou geld teruggemaak. En as jy $600 sales het vir die maand, het jy omtrent R10 000 gemaak. En dis 'n baie lekker side hustle, 'n lekker ekstra inkomste en dis die beginner. Dis die kleintjie vir beginners. Nou hy leer basies net vir jou hoe om 'n aanlyn besigheid te lanseer en ook hoe om hom te begin en basiese digitale bemarking. En dis die kleintjie. Maar kyk al, hy kan al klaar vir jou R10 000 'n maand maak met net 6 kliënte. En as jy dit optel, as dit 12 kliënte gaan wees, gaan dit R20 000 'n maand wees. Jy het nie 'n ceiling nie. Jy gaan bemark en soveel soos wat jy verkoop, dit gaan jou inkomste opstoot. Dan is daar die Passive Daily Pay Blueprint. Dis die $300 ene. Hy kos jou $300 en jou registrasiefooi en dan jou domein ook. Maar met jou eerste $300 sale, wat gebeur? Jy maak jou geld terug, want jy vat 'n 100% profijt. En dan van daar af is jy in profit mode. So as jy 4 kliënte het vir die maand, wat het jy? Amper R20 000 se profijt. En dis die ene wat ons noem die Passive Daily Pay Blueprint. Nou hy leer vir jou 'n bietjie meer as die Launchpad. Hier gaan jy leer hoe om 'n besigheid te begin, maar ook hoe werk die 2 ure werksdag. Wat doen jy in daai 2 ure elke dag? En hy sluit ook in die $100. So jy het twee inkomste strome hierso. Jy het die 300 en jy het die 100 ingesluit. Dan is daar die $600 ene. Dit is die Digital Mastery program. Hy het drie inkomste strome. Hy het die twee kleintjies by. So die 300 en die 100 is ingesluit. En hier gaan jy 'n bietjie meer leer. Hier leer jy ook hoe om digitale bemarking te kan doen en die kuns van digitale bemarking. Nou, as jy 'n $600 program koop, met jou eerste sale maak jy daai geld terug. Dan as jy 4 kliënte het met hierdie $600 program, het jy R40 000 gemaak vir die maand. Julle, dit is baie goeie geld. Dan is daar die Legacy Builder ene. En dis die een wat baie mense mee begin. Nou $900 is amper R15 000. So hy werk jou dit uit plus jou registrasie en dan jou w.adres. Maar ek het begin en in my eerste maand het ek my eerste sale gemaak. So ek het my geld teruggemaak al klaar in my eerste maand toe ek met hierdie ene begin het. En as jy 4 kliënte het, het jy R60 000 gemaak. So jy kry eintlik hierdie besigheid verniet, want jy moet net die geloof hê om hom die eerste keer te koop. Dan moet jy ook die geloof hê om jou eerste sale te hê, gelyk te breek en dan van daar af kan jy elke maand R60 000 maak. So imagine, oor 10 maande van nou af sit jy met R600 000 se inkomste. Hierdie ene het al die kleintjies ingesluit, maar hy leer ook vir jou om jou eie program te bou om ekstra inkomste strome te skep. Dan is daar die Legacy Builder Bundle Pack. Dit is die $1400 een. Dis die nuwe gunsteling. Hy is in Januarie is hy in Suid-Afrika gerelease en hy kos $1400, omtrent so R23 000. Met jou eerste sale maak jy daai geld terug. En met hom gaan jy 'n bietjie verder. Jy kry alles ingesluit met hierdie ene. Dis die groot all-inclusive een. Jy het vyf inkomste strome met hom. Jy het die 1400, die 900, die 600, die 300 en die 100 ingesluit. En wanneer jy 'n $1400 sale het, is dit amper R23 000 met een enkele transaksie. En as jy daai somme daaronder is verkeerd, maar as jy $4400 sales het, gaan jy omtrent so R92 000 maak vir die maand. So daai is ons vyf programme en hierdie is wat vir jou vryheid gee, want nou kan jy van enige plek af werk. Net waar jy wil. Karen, ek het 'n vraag gou-gou vir jou. En hierdie is nou 'n interessante vraag. In jou opinie, wat nou klaar al jou besigheid al vir 'n hele ruk lank hardloop, net jou opinie, uit die 5 programme uit, watter ene is die beste een om mee te begin? Renet, weet jy, ek het by die $900 begin. En die rede hoekom ek dit gedoen het, was omrede ek het gevoel ons moet vinniger begin geld maak. Nou natuurlik, met die $900 gaan jy, want jy het 4 digitale produkte wat jy kan herverkoop, die 900, die 600, die 300 en die 100. En op daai stadium het die 1400 nie bestaan nie. Hy is nou maar onlangs gelaunch. En dit was vir my, so dit was my keuse. Maar ek sê altyd, as begin op die hoogste wat jy kan. As jy die 1400 kan doen, gaan vir hom. Maar dan wil ek ook vir jou sê, as jy net die $100 kan bekostig, begin liewer as om niks te doen nie. Julle, dit is 'n $100 wat jy kan maak. Renet het nou vir julle die figures gegee wat jy nie gehad het van tevore nie. En dis so maklik. Weet jy, onthou wat jy alles saam met dit kry met jou besigheid. Jy kry jou besigheid. Jy kry herverkoopsregte. Jy kry jou website. Hoe vinnig is ons nie om 'n kursus aanlyn te gaan koop nie op Udemy of sulke goed? As jy daai kursus koop, kry jy net 'n kursus. As daai kursus verby is, dan is hy verby. Nou hierdie is nie 'n kursus nie, julle. Hierdie is 'n program. Jou opleiding hou nooit op nie. Jy maak lewenslank geld op hom. As jy 'n kursus gaan koop, ek het 'n fotografie kursus gedoen. Dit het my R10 000 gekos. Hulle het nie vir my besigheid opgestel nie. Ek het nie herverkoopsregte op die program nie. So enige geld wat jy kan maak, is beter as niks nie en die $100 is great as dit alles wat jy kan bekostig. Maar ek wil vir jou aanmoedig, kyk of jy op die hoogste program so ver moontlik kan begin, want dit gee vir jou soveel meer inkomste strome. En dit is hoe ek daai 100 000 en daai 80 000 en daai goeie maande maak, want ek het 'n paar digitale produkte wat ek kan verkoop aanlyn. Karen, ek het nog 'n vraag vir jou. Jy het 'n besige dag. Jy het nog gastehuis ook wat jy run, nê? En jy's 'n oumie? Jy's 'n mamma? Hoe kry jy of hoe werk jou dag? Hoe kry jy al hierdie goed ingepas? Ja, weet jy, ons het die gastehuis. Ons het 'n klein skoonmaakdiens. Ek help Jack met sy boeke. Ek help my seun, wat 'n elektriesien is, om sy boeke te doen. So dit is besig. En maar nog steeds, dit is net so wonderlik met Legacy Builder. In die oggend as ek opgestaan het en ek het klaar my stilte tyd gehou, met die Legacy Builder is daar wat hulle noem die 90 days. Dit is jou opleiding vir die oggend wat jou so 5 minute vat. Dan begin ek doen my opleiding in die oggend. Ek begin dink aan die video's, want in die opleiding gee hulle vir jou idees vir jou video's ook, wat amazing is. Ek gebruik dit meeste van die tyd. Werk bietjie my video's uit vir die dag en dan begin ek verder my dag. Ek kry gereed vir die dag. Ek doen 'n bietjie gastehuis admin, dan moet ek gou gaan inkopies doen, miskien. Tussendeur vat ek Blue, my hond, na die velde toe. En daarso doen ek 'n video of twee as ek op die sportvelde is. Terwyl ek uit Pick n Pay uitkom en ek sit gou in my kar, dan maak ek gou-gou 'n video. En kom ek huis toe, ek edit bietjie, plaas my video's, gaan haal my mensies by 'n skoonmaakwerk, en so tussendeur het ek nog tyd vir koffie met vriendinne, want dis altyd belangrik. Tyd om saam met my man dinge te doen, vinnige middagete of net lekker tussen koffie drink by die huis, julle. En die lekker ding hiervan is omrede ek my eie baas is, so kan ek maar in my slippers werk. Die ander dag was so 'n yskoue dag en ek was so dankbaar dat ek het warm wol kouse kon aantrek en my slippers en lekker in die son sit en werk en nie in daai yskoue kantoor nie. So jy werk dit tussendeur en dit is hoekom mense wat werk hierdie nog steeds kan doen. En ek glo vir my, jy gaan baie lekkerder vir jou baas werk wat vir jou 'n salaris betaal, want jy weet mos nou, jy's rustiger binnekant, want jy het 'n ekstra inkomste wat inkom wat jou gaan help dat jy nie so on edge is nie. Ek dink dis hoekom ons almal so on edge is, want ons almal bekommer ons oor finansies. So dit maak die lewe soveel makliker. En die dag as jy vir jou baas wil sê en jy's besig op daai 8 maande, wat ook al, "Goodbye, ek gaan nou my eie besigheid doen, ek gaan nou my eie baas wees." Maar daar's baie legacy builders wat dit al gedoen het en dit reg kry en dit nou geniet. Dankie, Karen. Ah ja, jy maak my sommer opgewonde. Julle, so ek koop sommer weer die Legacy Builder program as ek nou na Karen luister. So hier's die lekker deel, soos Karen gesê het, jy kan van die huis af in jou slippers werk as jy voel jy wil later jou werk bedank. As daai deel is van die droom wat jy droom, dan is dit moontlik, jy kan dit doen. Jy kan werk terwyl jy met vakansie is van enige location af of tussen jou ander werk deur. Daar's boere ook wat hierdie doen. Kan jy dit maklik doen. So dis jou eie aanlyn besigheid. En jy leer stap vir stap met e-learning hoe om jou besigheid te groei. Dis eintlik so maklik. Ek wil gou vir julle wys wat net van die goed wat jy ook ekstra kan doen as jy voel jy wil ekstra inkomste strome skep. Jy gaan leer oor affiliate marketing, hoe om jou eie produkte te skep, social media monetization, bemarking vir besighede of outomatiseer jou eie besigheid. Jy kan ook digitale dienste leer verskaf en jy gaan ook leer om die program te verkoop. So daar's so baie wat jy gaan leer om te doen binne in die program wanneer jy jou opleiding doen. Kyk al hierdie komponente. So jy kan ook jou eie produkte skep. Jy gaan leer om dit te doen in die groter programme. Nou, onthou die twee komponente. So aan die een kant het jy jou eie aanlyn besigheid, aan die ander kant het jy jou lewende interaktiewe program. Jy koop jou stelsel een keer, jy kry jou herverkoopregte, jy verkoop dit soveel keer soos wat jy wil teen 'n 100% profijt. Want jy bemark hierdie stelsel as 'n beginpunt. Later leer jy om jou eie produkte te skep. Ek sê altyd vir die bemarkers, maak net eers geld. En wanneer jy al jou finansiële probleme opgelos het en jy kan weer droom, jy daai droom bereik, dan begin jy om jou eie produkte ook te skep en jou eie ekstra inkomstestrome te skep, want jy kan soveel inkomstestrome skep soos wat jy wil. Nou bepaal jy jou eie inkomste. Jy's nou in beheer en jy kan weer droom. So sien jy hoekom sê ons daai droom, ons het aan die begin vir jou gevra, wat is daai droom wat in jou hart is? Daai droom is moontlik. Kyk gou hier vir Marley Odendaal. Sy het haar eerste $100 sale gehad binne haar eerste week. Haar eerste R1600 in haar eerste week toe sy begin het. Hierso het Gina Breitenbach $300 voor my eerste koppie koffie al vroeg die oggend. Dis amper R5000. Elana Lemmer, $400 in 2 dae. Ek het 'n $100 gemaak en die volgende dag het ek 'n $300 gemaak. Amper R7000 in 2 dae. Nou is daar party mense wat vir daai bedrag werk 'n hele maand. Gerna Roos, Gerna Rousseau, twee $900 sales op 'n Vrydagmiddag. Albei kliënte het vir 'n paar maande op die A-span gekuier en gespaar vir die $100 en vandag word ek verras met twee $900 sales. Julle, dis amper R30 000 in een dag op 'n Vrydagmiddag. So hierso is ons uitdaging vir jou nou. Boek 'n Wi-Fi of 'n video call met jou bemarker wat jou uitgenooi het om saam met ons hierdie te kom doen. En ons het dalk nou nie al jou vrae beantwoord vanaand nie. Jy het dalk nog 'n paar goed wat jy beter wil verstaan, maar jou digitale bemarker gaan ook jou mentor word wat jou gaan lei om hierdie te doen. En as jy wil weet, kan jy klein begin en later upgrade? Ja, jy kan. So jy kan met 'n $100 begin en jy kan altyd later upgrade. Wanneer jy upgrade, gaan jy net die verskil inbetaal en weer jou registrasiefooi. So as jy byvoorbeeld van die $100 wil upgrade na die 300 toe, gaan jy net 200 verskil inbetaal. En baie bemarkers doen dit so. Nou as jy wonder of hierdie vir jou gaan werk, het ons ook 'n oplossing vir jou. As jy voel ek wil, maar ek is nog 'n bietjie skepties, kom kuier in ons klaskamer. Kom spandeer tyd. Jy gaan sien in ons klaskamer het ons 'n kort kursus met die naam Die Baanbreker en hier gaan jy leer wat is passiewe inkomste, digitale produkte, digitale bemarking, hoe werk die verkoopregte, hoe werk die Legacy Builder program, die 2 ure werksdag en ook hoe is dit om jou eie produkte te skep. Nou ons gaan vir jou 'n 7-day free trial gee wat jy vir 7 dae gratis kan kom kuier en dan gaan ons ook aan jou voorstel 'n sesde inkomste stroom opsie en dis 'n plan om jou eerste $100 te verdien in 7 dae. En hoe dit werk is, jy kan dan aanbly na die 7 dae free trial met 'n $10 subskripsie. Dis goedkoop, is omtrent so R168. En dan kan jy ander mense uitnooi om die kursus saam met jou te kom doen en elke keer as jy iemand uitnooi, kry jy $5 kommissie. En dis hoe jy jou eerste $100 kan maak, want as jy 20 mense uitgenooi het, dan het jy R1600 gemaak. So elke keer as jy iemand uitnooi, kry jy $5 kommissie wanneer hulle subscribe en jy trek dit uit. So jy kan vir jou 'n maandelikse inkomste skep met die A-span. Dis 'n app op jou foon en ek wil gou vir jou wys hoe maklik en eenvoudig is dit. Jy gaan op jou foon daai app kan oopmaak en ek gaan gou vinnig in hom ingaan. Jy kan daai app oopmaak van jou selfoon af of van jou rekenaar af. En jy het net Google nodig. Jy Google die app, of jy download die app op Google Play Store en jy kan dadelik inlog in hom met jou username en jou password nadat jy geregistreer het. Maar kyk gou hoe oulik is hierso. Hier is ons eerste bladsy met al ons aankondigings. En jy kan deel word hiervan. Ons op die oomblik het 1700 mense hier binne-in. Jy klik heel bo op die classroom en jy het 'n hele klaskamer vol e-learning lesse wat jy in jou eie tyd kan doen. En in die eerste ene leer jy hoe om jou eerste $100 profijt te maak. Kyk net hoe lekker is dit. So daar is die baanbreker kursus wat ons van gepraat het waar jy gaan leer hoe werk digitale bemarking. Nou hierdie is 'n app op jou foon. So jy kan as jy 'n tea break het by die werk, kan jy gou-gou jou selfoon uithaal en jy kan gou-gou hier op die app kyk, jou training gou-gou doen en gou leer om daai eerste $100 te maak. Dis so maklik en eenvoudig. So daar's jou eerste $100. As jou kind se skoolfonds byvoorbeeld R3000 'n maand is, hoor gou-gou hierso. As jy 37 mense uitgenooi het net om daai klaskamer te kom join saam met ons, het jy $185 wat vir jou uitbetaal is R3000. En nie een keer nie, elke maand wat daai mense gesubscribe is. Hoe oulik is dit? So, as jy 'n nuwe kar wil koop, hier's 'n interessante ene. As jy eventueel oor die volgende paar maande langtermyn doelwit, 'n 100 mense uitgenooi het om in hierdie klaskamer te kom kuier, maal $5 kommissie, het jy $5 wat elke maand aan jou, $500 wat elke maand aan jou uitbetaal. Dis R8000. Die gemiddelde karpaaiement of baie karpaaimente is hier by die R8000 'n maand. Daar's hy, daar's vir jou 'n nuwe kar. So, dis moontlik om weer te begin droom saam met ons. Daar's jou passiewe inkomste. As jy op 'n plek arriveer wat jy 200 mense in hierdie klaskamer het, het jy R16 000 'n maand verdien. So, laaste uitnodiging. Boek daai Wi-Fi of video call met jou bemarker en vra al daai laaste vrae en ek wil gou vir Karen vra. Karen, laaste stukkie raad vir almal wat hierdie bygewoon het en dalk nog dink, o, jene. Wat is Karen se laaste stukkie raad? Al wat ek vir jou wil sê is dat jy moet jou swaar kry kies en dit is nie nodig om vas te sit in daai swaar kry nie. Daar is niks so sleg soos om geen hoop te hê in jou finansies nie. En hierdie gee vir jou hoop. Hierdie maak dit 'n werklikheid dat jy 'n inkomste kan maak. Onthou nou, ek het altyd gedink hierdie is net vir slim mense. Ek het gedink geld op die internet maak is net vir slim mense. Wie is ek nou? Karen, 52, 'n tech dummy. Wie is ek nou? Hoe gaan ek geld maak aanlyn? En dit is hoekom ek sê ek is so dankbaar dat ek met Legacy Builder begin het, want ek was moeg vir daai absolute siek gevoel. Nou wil ek net vir jou sê, as jy net bereid is om 'n nuwe skill te leer, mense, en maklike skills, skills wat jy deur mate van kort video's gaan kyk, kan jy net soos ek en net soos die ander bemarkers ook daai dollars verdien. Daar is niks, maar niks spesiaal aan my behalwe dat ek 'n kind van die Here is en dieselfde vir Renet en die ander legacy builders. Ons is nie spesiaal nie. Ons volg net 'n plan wat vir ons as Suid-Afrikaners laat dollars verdien. En so ek wil regtig vir jou sê, Renet het dit reg in die begin gesê. As jy niks verander nie, gaan niks verander nie. So jy moet 'n tree gee. Jy moet ietsie doen. Jy kan maand na maand sit en kyk na ons. En onthou, elke maand wat jy net sit en kyk, is een maand en dit is een van my dinge wat ek sê, wat jy langer in swaar kry vas gaan sit. Een maand nog, dan nog 'n maand, dan nog 'n maand wat nie so hoef te wees nie. So ek wil regtig vir jou sê, jy moet in jouself begin glo. Jy moet jouself challenge, want weet jy wat? Jy verdien dit. Jou ouers verdien dit. Jou kinders verdien dit. Jou kleinkinders verdien dit. Jou man verdien dit dat jy hom kan help. En hier is die moontlikheid. Dit is so maklik. En as jy nie geld het om nou te begin nie, wil ek vir jou sê, ek sê weer, challenge yourself. Join daai A-span baanbreker. Begin om jou eerste $100 bymekaar te maak. Dit is nou maklik. En dan kyk om jou rond. Vra vir Vader, Vader, maak vir my kreatief. Wys vir my, hoe kan ek daai geld bymekaar kry, want ek wil bitter graag met hierdie begin. En miskien het jy scrap metal wat in jou yard rond lê. Miskien is daar ou bande wat jy kan verkoop. Ag man, bak 'n paar ekstra koekies. Ek weet mense maak nie geld met koekies eintlik nie, maar ons maak geld met Legacy Builder. Maar enige ietsie wat jy kan begin om geld bymekaar te maak. Ek wil selfs vir jou sê, verkoop daai TV as jy kan. Want weet jy wat nê, ons het gesit sonder 'n TV, want weerlig het ons huis getref verlede jaar en ons op daai stadium kon nie die TV vervang nie. Maar weet jy wat, toe ek met Legacy Builder begin het, het ek vir Jack 'n groot TV gekoop. Dit was so lekker. So jy kan droom en ek droom weer en my drome is nou nie meer net 'n droom nie en joune hoef ook nie net 'n droom te bly nie. So ek hoop regtig waar om jou binnekort saam met ons Suid-Afrikaners te sien en dat jou lewe verbeter. So soos net sê, kontak jou bemarker en vra daai vrae. Ja, dankie, Karen. Baie baie dankie, Karen, dat jy jou tyd saam met ons gedeel het. Dat jy enige tyd. Is so lekker. Jy's lekker so om van julle span te wees. Ag, dankie, Karen. Daar sê julle, so boek 'n Wi-Fi, boek 'n video call en die laaste ding, net soos Karen gesê het, veg vir daai droom, want dis die moeite werd vir jou familie om vir daai droom te veg om die lewe vir hulle mooi en spesiaal te maak. So boek daai Wi-Fi call, julle, en laat weet as ons vir julle kan help en ons hoop ons sien vir julle binnekort in die online space hier binne in ons klaskamer kom kuier saam met ons. Dankie nogmaals vir julle tyd en mag julle 'n heerlike aand hê verder. Dankie, julle.